Môre, ons staan hier by Bronkhorstspruit Dam. Wonderlike oggend, soos julle kan sien, ek het my laaitjie hier by my. Skoolvakansie en vir Gert van Bronkhorstspruit hengel af vir die visvangwinkel in Bronkies. En ons staan hier langs Aquamanzi. Staan ons hier op 'n privaat oewer. Ons gaan vandag 'n bietjie kyk hoe maak jy vis hier by Bronkhorstspruit Dam. Dit is skoolvakansie, so ons gaan 'n skoolvakansie shoot doen. En van Bronkies hengel, dankie dat jy by my kom kuier het. Jullie daar al jullie winkel oor gedoen. Nou is het bij die slaghuis aan die andere kant van die straat. Ja. Als hy, kom maak het draai by Bronkies hengel, ons jullie wijs hoe lyk die winkel. Ek gaan later met jullie praat, kom ons kry vis in die gang. As hy. Ek het nou die fireball dot in die onderste hoek met die fireball oezerkie in die boonstene. So kom ons kyk op wat sê dit hy gevat, onderste of boonste hoek. Vlok ek nou nie uit is so groot vis nie. Maar is lekker net om iets te vang, is lekker. Een skoolvakansie vir die kinders om by die water uit te kom. En ja, kom ons kyk hoe groot is die vis. Vleer, gaan jy hom gaan kom skep? Terug, pa. Skep hom gaan vir papa. Wat is met die net? Om een bykie tyd saam met jou kind te spandeer en een bykie tyd saam met Gert van, kom hierdie kant klinkie. Om een bykie saam met Gertie tyd te spandeer. En net een bykie by die water uit te kom met die kinders en dit te geniet hierso. Bronkhorstspruit Dam, soos julle weet, is een van my favorite plekke om te gaan hengel. En ja, een bietjie hier draai te kom maak en kyk hoe loop die vis. As hy, is hy nie een groot karpie nie, maar hy is ten minste een karpie. As hy, het lyk as een klein mirror. Ons hele gif, hy so lyk hy. Ja, is een klein mirrorkie. En nogal om oop te maak met een mirror, fantasties. Ons gaan hom gaan afpak en wys ons gauw vir julle. As hy julle, hier is my eerste visie, baie klein visie, maar is een visie non the least, een klein mirrorkie, prachtige vis, ons gaan my nie net gooi en dan kyk ons hoeveel vis kan ons vandag kry. Ok, ek vang vandag met banjo oezerkies en daleen. As hy jylle, ek het my aas aangeset, ek gaan dit daar omgooi. As hy jylle, Vleun het net hiervoor gegooi, seker nie verder as 40 meter nie, en hierdie vis het lijn gevat, jylle kan seker hoor hoe gaan die katrol, daar is die jetty, kom ons help het, gaan gauw onder die jetty in. As hy, gauw om hierdie kant toe, as hy, stadig liefie. As hy, en ja, so bykie help hierso. En het lyk nou baie mooie vis, ons sal gauw vir julle wys, ons gaan hier die visie skep. Gertjie is al bezig met die net met die visie. Hoe voel het, lyf? Nee, jy nou, hy is sterk. Is hy sterk? Ja. Is hy? Ek had sy 7. Ja, ek het klaar met eerste en Gertjie het per ongeluk sy nou verloor. Die vis is aan my Bronkies, definitief. Ek weet, hy het Jessica Oezers gegooi met blauw trein, sy pa's op 5 red diesel. En ja, as hy nou groter vis vang as ons, gaan ons om in die water in gooi, ek klaar besluit. Is dit right? Ja, terug! As hy, bring hom so, help ons, help ons. As hy, well done, high five! Hou jou arm so lang! As hy, jylle, baie mooi donkere mirror. Ons gaan hom gauw in die unhooking mat sit, vat hom saam met hom unhooking mat toe, en wys ons vir die prachtige vis. As hy, well done Gert! Ek hier die vis gevang met Jessica en blauw trein met Jessica Oezers. Ek is baie blij met die visie te, ons gaan nou geweeg. As hy jylle, al gaan my stok weer. Rarig een mooi rand gewees. Ek gaan nou gaan kyk of ons hom kan uitkry. Maar het lyk of ons hulle nou uitgesort kry. Nou nie die grootste visie, maar daarom is dit iets. As hy jylle, hy het net al 3,5, ons het net geweeg, 3,5 kilogram karp gevang. En hier gaat sy stok weg, ek is op 1 vis, Gertjie is op 1 vis. Ja, dit is rarig lekker hier by die dam, dit is rarig mooi oever. Maar as jy met vieze producte hierna toe kom, dan gaan jy versekere vis vang. Ja, dit is een skoolvakantie shoot, lyk my die visse weet het ook, dan kom die groters in buiten om. Ek en Gertjie vang al achter die klein visies en hy vang die groters net hier voor. Wees jy die groot vis is nie al daar diep nie. Ons gaan hier die visie onder beheer kry en wees ons gauw vir julle lyk hier ene. En het lyk al my so groot as die ander ene nie, maar ja, het lyk al my een beter vis. Nou is al twee sy stok in die water uit. Jessica blauw trein vir hom. Nee, daleen. Is hier ene daleen?
Oh my word. Die ander een was Jessica Bluitrein, nie. Hy's right, loop het voor in die water toe, katrol, hou je punt af. En dan hou je hem links, kijk zo, hou je hem links. Daar sy, daar sy. Dit is rarig gezonde vis. Dit is rarig, hulle is rarig vet. Maar, die mens kan maar sien, dit is koolvakantie. Syne is groter as myne. Ek het net my stok opgetel, ek wil oorgelaai het. Ek weet nie hoekom hy, maar hierdie vis het my aas in sy bek gelê. En hy het nie beweeg nie. Hy het nie, hy gaan my ander stok ook. Die stok gebruik ek die Bloutrein en Doringroosie. Met Jessica Float. Maar, ons gaan gauw kyk of ons ook kan uitkry. Sy, ek het my al toe my visse uitgekry daarom. Dit verduidelik alles. Ek het my strop uitgekatrol. Even die bass like die vies goed. Oké, wel jylle, ek dink die vis weer is skoolvakantie. Ek sal steeds op een vis. Gerkie het gespring na 3 toer met die bass en die ander vis. En verleen hengel vir ons raak. Hierdie combinatie wat hy doen is Daleen. Een banjo oeserkie met een Daleen. En hy trek nou weg. My stok is doodstil. Ek stok steeds net op een vis. So, ja, vir die skoolvakantie, bronkies met die kinders, werk fantasties. Lyk my nou maak die saak wat jy gooi nie, sodra het vis is. En hy hengel my nou raak met die Daleen en met die banjo. So ja, kom ons kyk. Wel dan. Mooi, jy beklein nou baie mooi. Ek het hierdie gevang op Daleen en banjo oeserkies. Ek is baie trots op my visie. Daar sy julle speciale vangs van Gerkie aan my linkerkant, een mooie bass wat op die vis gevang het. Verleen aan die rechterkant die grootste karp, 3,5 kilo's, mooi mirror, ons gaan om laat gaan, gaga. En dan ek een mooie kommentie, maar ons het baie, ons het oor die 40 vis hier in hierdie net. Lekker vol net, vol vis. Ongelooflike drukke dag, wat vir my gewerk het is die Jessica. Die Jessica Dots in die onderste hoek, met die Jessica Oezer in die bootste hoek, met Jessica op die bol met Bloutrein. Wat het vir jou gewerk, Gou? Ook maar Doringroosie en Bloutrein met Jessica Float en een Peanut Oezer. Was hy? En jy nou was daar Leen? Banjo. En Banjo. En Jessica Oezerkies. En Jessica Oezers. Lekker dag by Bronkies, lekker vir skoolvakantie om so baie vis te kry. Ons in die vis gaan terugsit, dan sien ons julle volgende week. Was hy?